Goeiedag almal en welkom by die Vlam van Vreugde podcast. Nou vandag is die 12de Julie 2025 en welkom terug by nog 'n Saterdag woord. Nou vandag sinne gaan 'n bietjie spesiaal wees of uniek eintlik, want ek het nie 'n boodskap wat ek vandag gaan bring nie. Vandag gaan ek die vraag beantwoord: wat is Vlam van Vreugde? Want ek het gesit en gedink dat julle luister na die podcast, julle luister na die Saterdag woord, die vers van die week, inspirasie van die dag elke dag, en julle weet miskien nie regtig wat Vlam van Vreugde is nie. Ek het nog nooit aan julle duidelik gemaak hoekom ek hierdie doen nie, en waarvoor alles is nie, en al die dinge. Jy weet, wat is Vlam van Vreugde? En dis die vraag wat ek vandag gaan beantwoord, so dit gaan awesome wees. Ok, ek wil eers net begin met 'n bietjie geskiedenis van die podcast. So, op 14 Oktober 2023 het my Engelse podcast, die Word Warrior podcast, het hy sy eerste episode gekry. En ek het nog ons 'n hele paar episodes daarop gesit, daar soos 19 episodes en daar's 2 minisouds. En dit was lekker geweest, dit was baie lekker. Maar naderhand toe ek nou weer gedoop is, nou goed, en ek het weer tot by bekering gekom, het ek gevoel dit is tyd vir iets nuut, want ek is nuut in my geestelike lewe, en so wil ek ook nuut wees met my podcast. En dis net makliker om in Afrikaans te praat, want dit is my huistaal. Ek het 'n bietjie gesukkel met die Engels, om eerlik te wees. En toe besluit ek, weet jy wat? Vlam van Vreugde. Ek gaan dit doen. Ek gaan nou vertel hoekom dit Vlam van Vreugde is en al goed. Just bear with me, okay? So, dit het geëindig, Word Warrior podcast, en hy het geëindig op 12 April 2025. Dit is nou hierdie jaar. Toe het hy sy laaste episode gekry. En ek het ook die goodbye episode gedoen en als. Die podcast is nog steeds beskikbaar op Spotify, Word Warrior, want ek glo nog steeds dat die Here gewerk het deur daai episodes, en daarom sal ek dit nie afhaal of delete of enigiets nie. Dit is nog steeds daar as jy dit wil gaan luister. Maar ja, ek het dit begin toe ek graad 9 was, en ek het dit hierdie jaar geëindig. En so toe op 27 April van hierdie jaar, 2025, toe die eerste episode afgeskop van die Vlam van Vreugde podcast, en hy gaan nog steeds aan tot vandag toe, en ek is so opgewonde oor alles wat sover al gedoen is, en wat nog steeds gedoen gaan word. Die Here voorsien regtig, en die Here sal aanhou voorsien, en ek vertrou die Here vir alles wat gedoen word met hierdie podcast. Ok, kom ek vertel julle nou van die bediening, as ek dit so kan noem, wat ons het. Ons het ons episodes op Spotify. Dit is nou die podcast dit self. Al die ander goedjies wat ons doen, kan nou net gesien word as ekstra takke of iets. Julle weet mos soos die hoofboom, en dan sal 'n klomp takke wat daar uitspruit. Die ander goed is net soos takke. Die hoofding, die kern, dit is die podcast, die episodes wat op Spotify is. Daar's nou nog net 3 op hierdie stadium, en 'n introduction, maar verder is daar net 3 episodes sover op, maar ons gaan nog maak, en dit gaan awesome wees. Die episodes word deur my gedoen, daar sal moontlik nog episodes op. O ja, ek het vir julle gesê, Abby is ook daar so. Hallo. So, episodes sal moontlik saam met haar gedoen word ook, maar meestal dit word deur my gedoen. Dan het ons ook die vers van die week, wat 'n WhatsApp groep is. Dit is wat ek doen. Ek vat nou 'n vers van die week, en ek sit hom op, en ek sit ook 'n voice note daarby, om 'n bietjie die vers te analiseer, want met die vers van die week, vat ons een enkele vers, en dit is soos versanalise. Die episodes vat ons 'n topic, en ek kry 'n klomp episodes nie, 'n klomp verse, en ek sit dit bymekaar, en dan analiseer ons die topic analise. En dan het ons die Saterdag woord, wat julle nou hier op YouTube sien, en ook op Facebook, maar ek fokus meer op die YouTube. En ja, dit is nou gewoonlik gedeeltes wat ons analiseer, soos kom ons sê, een stukkie, 'n paar verse, en ons analiseer net daai teks. Dit is teksanalise, dit is net 'n kort goedjies gewoonlik, wat ek gewoonlik so op 'n video doen. Die podcast, dit self natuurlik is ons oor audio, want dit is podcast, so dit is net my stem. Dan het ons die inspirasie van die dag, en dit word deur Abigail Rolls gedoen, elke liewe dag. Sy kry gewoonlik 'n Bybelvers van Pinterest af. Jy kry dit van Pinterest af, nee? Ok. Ja, sy kry dit van Pinterest af, en dan post sy dit op die WhatsApp channel. En dan die channel word ek gebruik om soos nuus en al sulke goed te deel, en al die goed en met julle wanneer nuwe episodes kom, en Saterdag woord, en al daai dinge, maar sy is meestal in charge daarvan, die inspirasie van die dag. Ek het niks aandeel in dit nie. Dit is alleenlik sy wat daai doen. Al die res van die ander goed, dit word deur my gedoen. Huidiglik op die stadium is hoe dit is, en ek dink is hoe dit gaan bly, maar ek sê maar net, die tyd wanneer ek hierdie rekord, hierdie informasie is waar. Ek weet nie of dit gaan verander in die toekoms, of iemand dalk gaan bykom, of wat ook al nie, ek weet nie. Maar vir nou,
dit is hoe dit is en dit is hoe dit gaan bly. OK, nou kom ons by die interessante goed. Ek het nou klaar die formele goedjies gesê, die geskiedenis en dan nou wat ons alles het, net sodat julle weet, dat dit nou alles in die lig is. Nou begin ons by die interessante goed. OK, ek wil begin by die catchphrase. Aan die brand vir Christus. Ek weet julle kan dit nie sien, is omgedraai, maar dit is fyn. Ek gaan hierdie gebruik. Wat ek gekry het, daaronder die catchphrase, ek weet nie of julle kan sien, ja, aan die brand vir Christus. Daai daaronder. So wat dit is dit dui die passie vir God aan. So aan die brand, om aan die brand vir Jesus te wees, beteken jy het 'n volle passie vir die Here en jy doen alles wat jy kan om die naam van die Here Jesus te verkondig. Jy sien net 'n ou flou vlammetjie, ag brand net so 'n bietjie. Nee, ons is aan die brand, hoor. Ons is hierso en ons moet regtig fokus daarop en ons moet streef daarna om 'n groot passie vir Jesus te hê, sodat ons na mense toe kan gaan en die liefde van God kan gaan versprei aan mense en die woord van God ook. En ons moet 'n passie hê en dit is wat aan die brand vir Christus beteken. En die Bybelvers waarop ons staan, die Vlam van Vreugde podcast, is 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Net soos wat ek weer gedoop was en ek weer tot bekering gekom het en nou die podcast gedoen word, net so is dit waarop ons staan, dat ons die ou dinge het verbygegaan. Ons is nuut in Christus en ons sal doen wat God wil hê ons moet doen en ons gaan nie meer die ou dinge van die verlede doen nie, want die ou dinge het verbygegaan. Dit staan duidelik vir ons daar in 2 Korintiërs 5 vers 17. So dis waarop ons staan. So dis nou die catchphrase, as mens dit so kan sê. Nou kom ons by die titel, Vlam van Vreugde, of as jy dit hierop wil sien, daarbo, Vlam van Vreugde. OK, so, die vlam wat ons weet nou is die passie. OK, so dis waar die woord vlam vandaan kom, want wat brand? 'n vlam, of 'n vuur, of wat ook al, maar vlam van vreugde. En dan kom ons by die vreugde uit. Nou die vreugde is, ons streef daarna om die liefde van God uit te dra. Ja, sonde word aangespreek met die podcast. Ek gaan nie stil bly oor sonde wat ook al nie, maar ek gaan ook nie wees waar ek net aanval die hele tyd en vir julle niks hoop gee nie. Jy weet, dit is ook nie reg nie. Ek kan dit ook nie doen nie. So dis hoekom die strewe is, ja, die vlam, om aan die brand vir die Here te wees, maar deur ons aksies ook, die liefde van Jesus aan julle te kan verkondig. Die ewige liefde en vrede en vreugde wat ons het in Jesus Christus. Hy is ons hoop en ek wil graag daai hoop vir julle gee. En nie net ek nie, ons, maar ek meen, dit is ons doel met Vlam van Vreugde. En dis hoekom vlam, passie, vreugde, die vreugde van God wat ons streef om aan julle te gee. OK, nou is die catchphrase law en die titel, wat is daaroor? Logo. Die logo wat ook geverf is. So OK, nou soos julle kan sien hierso, daarso is oranje vlamme aan die buitekant, ons 'n blou vlam in die middel en 'n kruis in die middel. Dit is waaruit die vlamme bestaan. Nou vlam, wat het ons nou al gesê, dis passie. Natuurlik, dit bly vlam van vreugde, passie. So dis die passie, jy moet aan die brand wees vir die Here. En nou sien julle die blou vlam daar in die middel. Nou wonder jy, wat is dit? Vir as julle nie geweet het nie, blou vlam is warmer as 'n geel vlam. So dit wil sê, soms al het ons 'n passie vir die Here, partykeer is die struikelblok, die harde druk wat op ons is partykeer brand nog steeds, terwyl ons 'n passie het. Net as jy jou lewe vir die Here gegee het, beteken nie alles gaan nou goed gaan ewe skielik nie. Jy gaan nog steeds struikelblokke hê en dit is wat daai blou vlam voorstel, dat selfs al het jy 'n passie, die struikelblokke sal nog steeds al bly. Maar nou dit is wat in die middel is. Die kruis. Die kruis is in die middel van die blou vlam en dit stel voor dat Jesus is nog steeds saam met jou in daai blou vlam. Jesus is nog steeds saam met jou in daai moeilike tyd wat jy ingaan. En as jy wil bedien, jy gaan nie net geel vlamme die hele tyd hê nie. Partykeer, dan gaan die blou vlam daar sou wees, wat jou gaan seerbrand. Maar jy moet altyd onthou, dat Jesus in die middel van dit is. Dat die Here jou nooit gaan los in jou struikelblokke nie. En ek dink dit is regtig baie belangrik om te weet. Wat dit ook kan voorstel, is nou nog meer passie wat bykom as jy Jesus in jou lewe het. Maar jy kan dit ook so interpreteer, maar hoe ek dit sien is, ons blou vlam brand warmer as wat 'n geel vlam brand. En dit is maar net waarvoor die logo staan. En in alles in totaal is ons die vlam van vreugde. Jou vlam gaan nie altyd geel wees, daar gaan blou ook wees. Hou Jesus in die middel en hê passie vir die Here. Deel die liefde en die vreugde van God. En dit is
ons podcast se doel. Dis waar vlam van vreugde vandaan kom. En dan die swart agtergrond is maar nou net 'n swart agtergrond. Ek dink dit stel enigiets voor nie, maar jy kan dit sê, Jesus is in die middel van die donkerte, jy weet, as dit dalk donker rondom jou is, Jesus is nog steeds daar. Jy kan dit ook sê, maar die agtergrond het ek nou nie veel op gefokus nie, dit is maar nou net, dit lyk mooi, dit is soos die vlammie, swart agtergrond, it just looks good, verstaan jy? Okay, so, ek hoop julle almal verstaan nou wat vlam van vreugde is, en hierdie is awesome. Ek het dit baie geniet om hierdie te rekord, en ek hoop julle geniet dit ook om te kyk, of het dit geniet om te kyk, en ek wil gou vir ons bid. So, kom ons maak gou ons oë toe. Onse Vader wat in die hemel is, Here Jesus, baie dankie vir 'n bietjie anderste woord vandag, Here. Here, dankie dat daar wel nie dalk 'n boodskap vandag uitgekom het nie, maar mense kan nog steeds die boodskap kry, Here Jesus. Want tegnies is daar nog steeds 'n boodskap gewees, net nie met baie Bybelverse en als gesteen en als nie, Here. Maar ek wil vir U dankie sê, Here Jesus, vir dit wat U vir ons gee, Here. Dankie vir die geleenthede, Here, wat U vir ons bied om die vlam van vreugde te kan doen, Here Jesus, en sodat ons U woord kan versprei aan mense, Here. Dankie vir U liefde, Here. Dankie dat ons U liefde ook aan ander mense kan deel. Dankie vir U vreugde, Here, en dat ons dit ook met ander mense kan deel. Dankie vir die vrede, Here Jesus, en help vir ons en steun vir ons, Here, en rig ons op om dit ook aan ander mense te kan deel, Here Jesus. Here, help dat hierdie nooit oor ons sal gaan nie, Here, maar dat dit sal gaan alleenlik oor U, Here Jesus Christus, want U is God bo alles, en U is awesome. Ek bid dit alles in Jesus Christus naam alleen. Amen. Baie dankie dat julle gekyk het en ingeskakel het. En ja, soos ek gesê het, ek hoop julle dit geniet, en ek hoop julle verstaan nou baie mooi wat vlam van vreugde is. Alright, baie dankie dat julle die podcast ondersteun, dat julle Saterdag woord kyk, dat julle vers van die week luister, dat julle Abby se inspirasie van die dag elke dag kyk, en daar react na al die goed, en wees deel van die goed. Luister en gee terugvoer soos wat julle wil hê. As julle vra het, vra. Daar's ons 'n comments by die podcast, daar's comments op hierdie video hieronder, en by al die YouTube video's, en ja, as julle vra het, of as julle miskien voel, ek het iets verkeerd gesê of iets wat miskien nie 100% volgens woord is nie of iets, deel dit met my. Onthou, ek is nog nie 'n pastoor nie, ek het nog nie al die kennis nie, ek doen net wat die Here wil hê ek moet doen, so ek kan 'n fout maak, en ek wil ook net vir julle sê, moenie alles vat wat julle hoor as Carlo het gepraat nie. Vat dit as die Here Jesus het vir Carlo miskien gebruik om dit aan julle te deel. Onthou, dit gaan nie oor my nie. Vlam van vreugde gaan nie oor Carlo Jacobs nie, dit gaan nie oor Abigail Rolls nie, dit gaan oor niemand nie. Vlam van vreugde gaan alleenlik oor Jesus Christus, en ek wil hê julle moet dit weet. Okay, bye julle, en mag julle 'n lekker dag verder hê, geniet julle naweek verder, slaap lekker, en geniet ook julle kerkmôre as julle soontoe gaan. En onthou altyd om aan die brand vir Christus te wees, soos dit daaronder staan, want wat help dit jy sê het God lief, maar jou aksies wys dit nie, né? Baie dankie julle almal, bye bye!